verby. Die laagtepunt in vers 4. Die ou vertaling sê ons gaan die dal van doodskade wees binne. Nou weet julle in die gedagtes wat jy altyd het, sal ons bewaar terwyl jy rustig en die mense van die aard. Kom eens, Jesus kan jy terugtoon van die wereld sy ware energie. Of weer korodisies gaan sing, aangesien ons het nie laas jaar gemaak het nie. Of in die birthday suit slim. Of Pavlo wings het nie. Madala, ek wil net sê, ons gaan jou so baie mis. Vooral in die aande, as jy van ons sukkel om te slaap. En jy vir ons in die slaap sing, al is jy hoeveel.